Yo guys, welcome back to 400 Media. So we are in Malmesbury again. We're doing a Slant Front Toyota, as you guys can see behind me. It's a four-cylinder powered Slant Front. Well, as you guys can probably see in the video where the stack is. So I'm betting you know what it is, right? But as you can see on the front, there's a Seeker door sticker. Welcome to 400 Media. Ja, maar die kar het lekker voor mij aan. Mijn ander gezien. Als men net jouw klats.
laat sy die gearbox man. En dat sy my oorspronkelijke gearbox wat die kar gehad het, wat die kar gekoos wat die bestaat. Oké, okay, wat die gearbox het die kar mee bekom? Die S6 gearbox het gehad. Die 180 S6? Al wat ek bied is, hulle sê S13 en S14, ek had die 100% Maar dat is die RB30 gearbox in, Skyline soos hulle sê, maar die reisoe is baie bietjie langer as my box in die kar was. Okay. Ek het my box uitgehaal om wat andere dinge te doen. En toe staan die kar nou en ek heb bietjie afgevoel man. Omdat die kar staan. En as ek uitkom by die huis, dan staan die kar bek in die lucht. Sonne gearbox, ja. En toe besluit ek ook, ek ga gewoon bietjie rondsoek. Twee dagen later, staan ek ook met die ander gearbox wat nou in is. Maar ek gaan hom uithaal zodra my ander gearbox kom. Het jy die box gekoop en dit gekry by iemand? Ek het gekoop ja, dat ek dit kan rij met die kar, want om die kar te laat staan, voel die lekker met my nie man. Ja. Sy het een kar by die huis waar die kar staan, gearbox. Ja, toe koop ek nou net die gearbox, dat ek kan, dat die kar kan rij, as ek nou na week wil laat rij weer vat of so. So, my speedpa altijd sê, as die kar lang staan en hy het een probleem, as hy een probleem en so, dan kom maar nog probleem. 100%. So, ek verstaan nou, dit is een wise besluit dat gemaakt het. 100%, ja. En ek is baie lief vir een rear wheel drive. Slantfront, rear wheel drive, ek het drie boxies gehad ook. Die kort is gelijk wat sy nog die boxie. Ja, ja. Ek het van hulle gehad, drie van hulle, een was gewees, way back. 1.8, 3T modified, okay. KE70s en wat, en toe bekoop ek om, bekoop ek my weer enekie, dus ek wou om die lichte sidies van Wilsing op besit, en my vorige en voordene was mos wel 2012, hy is omtrent 15 jaar terug. Ek is die eerste in mama's brief, railway drive, Toyota, met die 2012 van Wilsing, ek was die eerste man in mama's brief wat hy gedoen. Oké, dat doen. Maar die kar wat ons voorheen gedoen het, die 2012 was het schrie. Nou, hoe compare die 2012 was jou laatste setup wat jy had? Ja, nou nie die laatste setup, die real wheel, ja. Ja, oké, die laatste, die jouwe voordene, kijk jy, ek het nog een real wheel drive bakkie gehad. Oké. Fuel beams. Oké. Die rooie Hilux bakkie. Amal ken om in die kapen, dat is so groen. Die paddie sit hulle op. Oh, yes, ek koop ek die bakkie, die smit ek die bakkie rooi, want oorat my kom sê amal by my, Malik Solomon se bakkie hulle gewees, as dinge is die paddie sê. Die strip ek die bakkie, die smit ek om voel, reeds van die rooi, met sy dual beam set up hier, en toe ek die bakkie bekoop, ja. Okay. Nou, daar was nog my vorige conversion wat ek gehad het, of my bakkie wat ek gehad het, ja, voor die eniekie. Maar as jy nou praat met real wheel drive Corolla, dan was dit die 2012 Slant, die Corolla wat ek gehad het, ja. Oké, nou hoekom ben jy die Corolla 2012 Slant, maar hoekom ben jy die ene? Nee, is dat weer al met mekaar is? Om eerlijk te wees, die 2012 was, hy het baie vinnig gewees van, hy het ook om het ons uit, oor die amal 2012. Ja, ja, correct. En ek is bespuit dat ek BBL in die gedag het. Oké. Van, die krachtverskil is baie sterk het mekaar. Ja, en baie meer vinniger vir al die lucht en alles verstaan sy. Ja, en dis 'n 2 liter so die top vol jong man verbrand. Ja, wat ek 100%, want ek het 'n gang van die Slantfront 2012 en toe ek ons al die bakkie baie lang na die tyd gehad, maar ek moet nog beams, so is een bietjie vinniger. Ja. So, en na die beams, so moet ek ons nog weer upgrade maak. Toe kon ek, wil ek hier nog weer terug aan beams toe nu, dan soek ek gaan het vir SR20 VE. Oké. Ja, en ek kan baie dankie en soek aan sê aan Saoud Bassa. CK Outlaw. Mr. CK Outlaw, ja. Oké. Van, Stier Daiman, wat ek ook vandag hier is, het my karretjie lekker uitgesoord vir my. Ek is nog nie daar wat ek wil wees, maar hy, ek geloof in hom. Oké. Enige probleem, Saoud Bassa. Soos ek geloof is, soos Saoud pioneer die Nissan brand, so dit gaan na hom toe as hy, iets wil doen. 100% ja. Nou. Hy tune my car, ook ek service om ons jaar binnen goed, maar as ek enige iets om engine wise gaan, ja, dan gaan ek na Saoud. My intake was gedoen by Saoud. Okay, ek het nog al die lijn, hoe weet jy? My intake is ook gedoen na by Saoud, ja. Wat ek wil gesê het is, wat ek wil gevra het, hy sê Saoud, my tiny car soos in, hy sê een wat daar na toe gaan. Ja. Wat is alles gedoen aan die car, engine wise? Kijk hier, om eerlijk te wees, stock standard engine, ja. Bottom het, nog niks gewerk aan die het, die het is standard het, standard bottom, as net die
in one came is what the others. Split in one came is what the others. And I think a crew to the throttle. Okay. In my intake is what the But that's the very engine. A standard. Not stock engine. Alabale, it would pizza, damas. Alabale, it would damas hoy. Piston hoy in crew to the games had it ally hookies. Yeah. So, that's it. Come with it. Ja, het zal met tijd komen. Hij komt met tijd, ja. Allemaal alles. Ja, van nou, als ik heb hem in die kar, ik wil eerst die karretje uitzoort. Ja. Gearbox geweest en zo anders. En dan zal ik gaan in die toekomst om daar pusten te gooien en andere games in te zetten. Nou, maar dat is niet toekomst. Zo dus van nou is hij nog bij gelukkig in die kar. Bij gelukkig. Zoals hij ooit mee zei, pang. Moet niet krap wat die zakkie. Correct. Ik wil al in die begin die het afhalen dan. Dan wil ik je het laten doen het. Dan toot het en skim het en zo. En toen zei hij van mij, jouw kar heeft geen veel problemen niet. Hoekom wil ze nou die het afval? Hoekom wil ze nou die dag kar? Als het wil afval of moet afval, dan doen we het veel. Ja. Maar van nou, ons los om net. De krabbe waren die ziekje. 100%. Ik verstaan wat je zegt. 100%. Wat nog een ding wat ik je wil gevraagd is, zo jouw future plannen is om die kar in die... Groot nummer kilowatts te maken, 180 of 190 kilowatts. Ja, ons beoog vir die. My planne was om die karretjie full strip, ek wil hom vol uitstrip. Okay. En dan volle huiskar maak ek. 100%, ek wil hom Lexan vensters gooi. Ek wil alles uithaal binnen die kar in. Net een racing bucket seat insit. Ek het klaar my fuel cell gekoop. My fuel pump is klaar gekoop, my fittings. So daai is kom ek nog met die tyd. Okay. Al ek die tank af, sit ek my fuel cell in die boot in. Dus ek kan sien my battery is klaar in die boot in. Ja, ja. So ja, is klein verandering kies wat ek al gedoen het al, maar ek het planne vir die kar voor het toe. Wat ek wil gevra het, many N1's wat net ingedrop is, hoeveel krag maak die kar op die oomlik? Kijk hier, toe ons die kar die eerste keer gaan dyno, wat sien sy, het ek een bietjie skrikkerig gewees van, ek sien al die karre wat manne wat standard bottom is, ne, met die headjob met N1's in. Wat een krag hulle maak, man. Okay. 170 plus na 180 toe, dat is wat hulle doen. Ja. En toe wat ons my kar sit, toe maak my kar 161 kilowatt. Kom my maak. Voor een kar met net drop-ins in. Dis correct, ja, 161 kilowatt. Maar toe omkom van die bom, toe sê Saoud vir my, betel, sy weet nou waar nie. Omdat front wheel drive, verstaan sy. Dit is rear wheel drive, so correct. Hy het een gearbox, sy het een prop saaf naar die duf toe gaan, so sy gaan nie die selle kilowatt wys op die dyno seat wat die front wheel drive sal maak hy. Daar sy, okay, daar verstaan. Sy, sien sy. So om en by 10 tot 15 kilowatt is myne nou minder op die seat, maar dit wil nie sê my kar is stadiger as een kar wat 180 kilowatt of 170 kilowatt maak, want ek is rear wheel drive. Correct, en rear wheel drive benefit jou baie uit die lijn net, ne? Baie bro, jou tyre is met regies. Jou tyre is met regies, ek kyk hier, 100%. Ek kyk nou een vriend van jou, Mr. Kenny Ringquist. Yes, ek kyk nou met die laaste racing op Kelani, hoe hy man uit die lijn net kom op een rear wheel drive kar. Ja, die man, en dan, hy man het Mickey Thompson's, nee, die is full sleek. Ja. Die is hier, soos ek het my nieuwe semis gekoop, en ek het gaan rij met die semis, maar ek kry nog altijd baie spin met die semis. Mm. So, ek het nou klaar gesien, as ek nou weer moet trek toe gaan, dan moet ek ook full sleek gooi. Full sleek gooi. 100%, ja. Vooral omdat ek rear wheel drive is, verstaan sy? Ja, nee, ek verstaan. Mr. Basir, ek sê jou baie dankie, dat jy my die opportunity gegeet, of die kans gegeet, om vir jou en jou kar te review. Thanks bro man. Ek weet, dit was baie warm man. Maar weer eens, baie dankie vir die opportunity. Soos julle kan sien, is altyd ons masks in. So, wees veilig, hou julle distance, draai julle mask at all time. Moet nie vergeet om te like, share en subscribe en comment op onder nie. Wat die karre julle wil sien op die channel, en dan ons sal die effort maak om die kar op julle te bring. Soos ek sê, 400 media is allemaal van, Loke manne, so ons bring hulle allemaal. Basier, ek sê jou baie dankie. Basier, broer, ek sê vir julle en vir jou team ook dankies. En soeker aan sê man, vir julle effort en moete, dat julle nou speciaal mamas nie gekom het, om vir ons te kom soet die kind man. Nee, is net een plezier. Ons kom na julle toe, ons om ons julle kar is, ons kom na julle toe. Ek stem saam. Maar ja, baie dankie jou ons. Enjoy.